die sakrament waarin jy uitgenooi word by die tafel van die Here. Dit was in elk geval vir jou al baie duidelik toe jy vanoggend by die portaal inbeweeg om die tekens daarso te ontvang. Van hierdie goed gepraat, ons is bewus daarvan dat ons maar nog altyd rekening moet hou met COVID-19 en die kerkraad se gevoel is dat ons maar vir afsienbare tyd nog maar sal hou by die reëling nou dat die tekens vooraf geneem word. Dit help vir ons eintlik ook 'n bietjie met die vloei van die diens, maar die belangrike is dat jy moet weet jy is welkom hier by die huis van die Here. Vriende, in die loop van die dag, soos dit ons gebruik nou al is, sal die bulletin van vandag verskyn met so hier en daar 'n bietjie ekstra goed by, ook rondom ons week wat op hande is, se program. Maar ek noem het sommer nou al hier, ons het die kerkraadsvergadering dinsdag aand, en dit is eintlik 'n besondere, belangrike vergadering, nie dat die ander nie ook is nie, maar dit is daarom vir my saak van erns wat ek voor jou wil hê, dat jy hierdie kerkraad in gebede voor die Here se troon sal bring, en dat jy dinsdag aand sommer spesiaal net sal dink aan die roetes wat op die oomblik daar plaasvind, dit wat nodig is. Ons wil het vir jou sê, dat jy is bewus daarvan, dat oor die laaste hoeveel maande die taakspan en die pre-advies rondom die vul van die vakature as leraar in ons gemeente, dat dit mettertyd momentum opgetel het, en dan eerskomende dinsdag aand, word die taakspan se aanbevelings voor die kerkraad gelê. Ons wil dit nou ook vir jou noem, dat as alles loop soos wat ons dink, in die komende klompie weke, ons besoeke ontvang van kandidate wat aansoek gedoen het vir die pos en wat tot 'n kortlys deur hierdie taakspan afgerond is. Maak jouself dus ook daarvoor reg, 'n bietjie opwinding, maar ons het ook ons gemeente nodig, want julle moet nie net kom en kom deel in 'n erediens deur iemand anders aangebied nie, maar julle moet ons kerkraad help, want dit gaan uiteindelik nie oor die kerkraad se dominee wat aangestel word nie, maar dit gaan oor die gemeente, God se gemeente, en jy is deel daarvan wat medeverantwoordelikheid daarvoor neem. Kan ek ook sê as die ou dominee, ek wil jou vra om vir jou oop te maak vir die avontuur wat die Here beplan vir sy gemeente hier in Langebaan. Allereers, hoor dit, hierdie gemeente is sy gemeente. Jy is 'n lidmaat van hierdie gemeente en daarom is jy uitermate belangrik vir hom. Raak opgewonde oor die seisoen waarin die Here nou hierdie gemeente lei. Aan die een kant is seisoen waarin ons oorbeweeg en uiteindelik so vertrou ons hier in Julie maand, Augustus maand, redelik baie veranderinge wat betref die leierskap in die gemeente gaan beleef. Sien dit asseblief as iets wat die Here vir ons gee en geniet die Here se goedheid hoe hy dit vir ons gaan gee. Vriende, dan op ons kansel saam met my, ou bekende, Andrei en sy vrou Annemarie wat hier in die kerk sit, hulle is al vir 'n hele klompie jare, as ek dit nou rofweg moet skat, is dit omtrent baie, baie na 20 jaar. Of dis eintlik al meer as 20. Maar in waar ons met ander hulle te doen begin kry het, is toe hulle in Kionga, daar in die verre noordoostelike hoek van Noord-Mosambiek, die koninkryk daarso bedien het en mense bedien het. Nou, daar het heel wat dinge gebeur, dat die mens amper vandag wonder of ons nou nog moet sê dat die centerpunt, of dit nou nog steeds Kionga is. En ek sou eerder nou sê, as ek het nou so mag interpreteer, dat in my gesprekke met Andrei dit nou oor iets baie breers gaan. Dit gaan nou oor Noord en Noordoos
Mosambiek. Dit gaan nou oor vlugtelinge, dit gaan nou oor om mense wat ontheem is, te begelei en vir hulle iets te gee, net om die lewe betekenisvol te maak, maar vooral om deur dit mense te bring by die bron van die lewe. André, ek hoop ek het nou dit so naastenby raak gevat, maar ek wil nou nie jou woorde vat nie, jy gaan net nou met ons oor. Vriende, kom, ons raak een bietjie rustig voor die Here, en as ek klaar die seën groet vir ons gegee het, soms spontaan, wil ek jou vraag, kom ons staan, en dan sing ons daardie lied van een bijeenkoms wat die Here vir ons voorberei het, een tempellied, en kom ons gee onsself dan in daardie lied vir die Here, maar kom ons sit net eers net so. Here, ons lees in u woord, dat u die een is wat mense oneindig lief het. En wat een troos is dit nie vir ons nie, Here, om dan te weet dat, al skree die wereld ook, en al skree baie stemme hier tussen ons ore, en in ons hart, die teendeel uit, is ons vir u ontsettend kostbaar. Dankie dat ons saam met hoeveel beloftes in die woord ook hierdie diens kan begin in die naam van die Here, die een wat alles tot stand gebring het, alles in stand hou, die een wat dit wat hy tot stand bring nie los nie. U wat u koninkryk laat kom en u wil laat geskied. U wat u naam bo alle name vir ons gee. U wat ook op 'n besondere manier hierdie erediens beplan en ons geroep het om hier te wees. Dankie Here dat u in somerhitte en in woestynhitte wanneer die son dalk baie erg brand, vir ons belofte kom gee van koelte, van water, van die les van dors en honger. Dankie dat ons in u, daardie lewende fontein, kan ontmoet. Dankie Here vir vanoggend se fontein. Laat daarom alle woorde wat hier gebruik word, alle denke wat deur ons hart en deur ons gedagtes gaan, mag dit u wel behaaglik wees. Ek bid dit in Jesus' naam. Amen. Geliefdes, ek groet jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Kom ons sing lekker saam. Oh,
speciaal vir ons kinders. Dis nie net groot en ou mense wat vergeet nie. Kinders vergeet ook, julle vergeet ook. En wie dat die Here Jesus het dit geweet? En toe hy hier op aarde was en met sy disippels gewerk het, het hy geweet, maar hulle gaan ook vergeet. En het hy geweet dat diegene wat deur die disippelse bediening die kerk van die Here Jesus sou word, hulle sou ook makkelijk vergeet. Maar die Here het fantastische goed gedoen. En hy het vir ons goeders gegee wat ons help om te onthou. Twee goed. En dit is wat deel geword het van die kerk waarin jy behoort. Twee goed het hy vir ons gegee. En ons noem daar die twee goed die heilige sakramente. En daar is twee sakramente. Die een is hierdie sakrament. Waardeur hy vir mense kom herinner daaraan dat hy ons eerste lief gehad het en dat hy ons deel maak van sy gemeente, die doop. Die ander sakrament is aan hierdie kant. En die ander sakrament is op die oomblik ook binnen in jou hand. En liewe kinders, daarmee wil die Here vir ons net kom sê, hy het sy alles, sy hele lewe, sy lichaam, sy hele goddelikheid en sy hele menslikheid het hy kom prys gee. En julle weet nou waarheen dit nou wys, nie? Jesus wat in my en jou plek aan 'n kruis gaan sterf het, toegelaat het dat hulle sy liggaam breek en dat sy bloed vloei. En dan sê hy vir sy disippels, vir elkeen wat dit daarna sou lees, dit wat julle hier sien, moet julle gereeld doen, tot my gedagtenis. Nou, in die geskiedenis van ons kerk was het vroeër jare die geval dat hulle eintlik by elke diens die nagmaal gevier het. Dit het echter net baie tyd begin vat en met die tyd het dit nou minder en minder geraak. Maar so saam met die minder raak, lyk het vir my, kan ons sê, dan raak elke keer as jy dit gebruik, iets baie spesiaals. En ons wil nou vir grootmense en vir ou mense en vir kinders uitnooi om te deel in hierdie onthou maaltyd wat die Here Jesus vir sy kinders gegee het. Maar ek wil vir jou vra, kom ons lees net vinnig die volgende. En ons lees in Matteus hoofstuk 26 die volgende, en terwyl hulle eet, het Jesus die brood geneem en die seën gevra, en daarna het hy dit gebreek en vir sy disippels gegee met hierdie woorde, neem, eet, dit is my liggaam. En toe neem hy die beker, en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle, en hy sê, drink almal daaruit, want dit is my bloed. Die bloed, waardeur die verbond beseel word, en wat vir baie vergiet word, tot vergeving van sondes. Die brood breek Jesus. Jesus, wat uiteindelik sy lichaam laat breek. Die wyn wat ons sien in die beker is en omgestuur word, daar die wyn, so lees ons hier, dui op die bloed van Jesus, wat aan 'n kruis vloei. As ons nou baie tyd gehad het, kon ek nou vir julle verduidelik het, wat was die van die eintlike geweldige boodskap van bloed, wat ons al dwars deur die Ou Testament, al hier van Abraham en Isaac en Jakob, dan hoor jy telkens bloed en wat die rol daarvan is. Kom ons laat dit nou vanoggend. Maar bloed is juist daardie ding wat lewe gee. Jesus sien dit nie net as dit wat lewe gee nie. Jesus sien dit ook as die bloed wat reinig. Drink almal daaruit, want dit is my bloed. Die bloed waardeur die verbond beseel word, die verbond, wat bedoel Jesus hier? Naar die ou verhouding en ou beloftes waarmee hy al die eeuwe heen kom,
met die mens. Hierdie bloed beseel dit. En dit word vir baie vergiet. Nie net vir 'n paar mensies nie. Vir baie vergiet. Waartoe? Tot die vergewing van sondes. Ek het gelees uit Matteus hoofstuk 26 en het vers 26 tot en met vers 29. Ek wil nou vir jou vra, kom ons sit so 'n bietjie stil, dink daaraan, fokus nou daarop, dat soos wat Jesus hier in Matteus 26 vir sy disciples die brood aangee en sê dit is sy liggaam, en die beker aangee en sê dit is my bloed, dat Jesus self ook nou hier is, al sien ons om nie. Ons sien dit in 'n teken op die tafel, en ons sien dit in jou eie hand, want jy jou stukkie brood en jou glasie in jou hande vasthou. Kan ek maar vra dat almal dat sal sorg dat julle dit kry, en ek wil vir Anne-Marie en vir André vra om dan saam by die tafel te kan kom, asseblief. Kan ek aanvaar dat ons almal geholpe is, almal van ons het ons tekens. Nou gaan ek vir jou vra, dat ons gou staan, kom ons bid en ons vra die seën van die Here. Uit die gebed wat ek nou gaan doen, gaan ek ook vir jou vra om spontaan saam met die kerk van die Here Jesus jou geloof te bely. Sien dit nie net as 'n ding wat ons afgehandel kry nie, maar dink aan dit wat ons in daardie 12 artikels tot die Here sal rig. Maar kom ons bid net eers saam. Baie dankie Vader vir dit wat u hier vir ons op die tafel voorberei. Dankie vir u woord waaruit ons die bekrachtigende bevestiging het dat u dit werklik gedoen het. Dat in daardie laaste avondmaal voor u gevange geneem is en daardie nag by Caiaphas en later by Pilatus die oordeelspad sou loop en die verskriklike krisis wat ontstaan wanneer u sterf aan 'n kruis en u liggaam stikkend is en u bloed vloei. Dankie dat ons in 'n teken soos nou dit kan herdenk. En Here, dat ons selfs al klink het ook hoe teenstrydig, dat ons het selfs kan vier, al gaan dit gepaard met die verskriklike van lyding en dood. Maar dat ons juist hieruit kan vooruitkyk, vooruitkyk na 'n feestmaal, wat eendag vir ons wag. Kom nou asseblief, Here, en as ons nou hier so staan in gebed voor u, en ons ook nou ons geloof voor u bely, bring ons in gereedheid om saam met u by hierdie tafel te wees. Kom seën asseblief vir ons in Jesus se naam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons neem ons plekke in, dankie. Kinders, het julle gehoor toe ons net nou gelees het dat Jesus daar so wanneer hy en sy disippels by mekaar is, dan breek hy die brood, hy dank daarvoor en hy gee dit uit. So daar die klein stukkie broodjie wat jy nou in jou houertjie voor jou het,
Haal jou broodjie uit en hou hom in jou hand vas. En ek dink vir ons kinders kan dit betekenisvol wees as jy nou ook daardie broodjie vat en soos wat ek nou hier voordoen, breek die broodjie. En dan wil ek vir jou vra, soos wat jy nou hierdie broodjie nou in jou mond gaan sit en eet, dink daaraan, glo dit en word versterk deur daardie fantastiese wete dat Jesus vir jou nou kom sê, weet jy, ek het jou so lief gehad dat ek het my liggaam laat breek as 'n volkome offer en 'n volkome versoening vir al jou sondes. Eet dit dan en dink daaraan en glo. Annemarie, die liggaam van Jesus Christus. Andrei, Jesus se liggaam. Die tweede deel van Jesus se saamwees met sy disippels daar by daardie maaltyd in Matteus 26 is dat hy die beker geneem het. Dat hy die Here ook hiervoor gedank het en dan gee hy die beker om met die woorde: neem dit en drink dit. Dit is my bloed. Dit is die vervulling van al die Here se beloftes uit die ou tyd. Die vervulling van die verbond. Dit is dan ook hierdie bloed wat waarheen Jesus verwys, sy eie bloed, wat dan sondes silverskoon was, sodat as jy dit nou neem en jy drink dit en jy ervaar die smaak in jou mond, dink daaraan met dankbaarheid. Jesus het sy bloed vir my gestort. Bloed van Jesus. Liewe kinders en grootmense, kom ons maak net ons oë toe. Here, om versterk te kan word deur 'n bietjie wyn, deur 'n stukkie brood. Maar veral versterk te kan word deur die dieptepunt van ons geloof in wie ons glo. U wat vir ons die lewende brood is, U wat vir ons die lewe gee deur U bloed, nie maar net vir ons so nou en dan beskerm nie, maar vir ons ewig versoen. U wat ons skoon was, sodat ons aan U mag behoort. Ons dank U daarvoor. Sal U ook nou vir ons vir die res van ons saamwees in hierdie erediens ontmoet deur woord en deur getuie. En ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Ja, vriende, dit is vir ons werklik 'n voorreg om vanmôre hier so te wees.
Laas jaar kon ons nie besoek nie as gevolg van corona, wat gemaak het dat al die kerke toe was, maar deur die genade van die Here is ons baie dankbaar dat ons vandag hier kan wees. Ag, en net om so 'n bietjie met u te kan deel oor hoe die Here ons gebruik daar in sy koninkryk. Nou, ek sit maar altyd 'n kaart van Kionga op, in die noordooste van Mozambiek, net vir die van u wat ons nog nie ken nie, miskien die eerste keer sien, ek is André, vrou Anne-Marie. Vir 15 jaar het ons in Kionga gebly, onder die Makwe mense gewerk. Die Makwes word gesien as een van Mozambiekse onbereikte groepe, en daar het ons gewerk en onder hulle gewoon. Maar sedert 2017 is daar onrus in die gebied, jy weet seker, het seker gehoor daarvan, van die ekstremistiese groepe wat besig is om in die gebied aanvalle te doen, en dorpies aanval, sedert einde 2017, het hulle begin daarmee, en hierdie kaart is maar net 'n aanduiding, sedert 2017 tot omtrent November, einde November, laas jaar, van al die aanvalle wat in daardie gebiede plaasgevind het, en elkeen van die kolletjie verteenwoordig 'n dorpie. Nou, jy kan sien, baie van die kolle is al redelik groot, beteken as 'n paar dorpies by mekaar, beteken daar is meer as een aanval gewees in daardie gebied. En so sedert daai tyd het dit gebeur, en dit was rustig gewees. 2020 het dinge begin eskaleer, en hulle begin naderkom aan Palma, aan die Palma distrik waar ons bly. En ten einde van 2020, toe ons moet uitkom, toe is daar omtrent nie 'n pad dat ons kon uitkom mee nie. En daar was nog een pad oop, 'n bospad van 100 kilometer, waar 3 weke voor die tyd was daar aanval gewees, hulle dorpie aangeval. En ons besef toe, maar ons sal nou maar moet uitkom, dat ons ook maar kan afkom Suid-Afrika toe. En ons begin praat met ouens en met die oliemaatskappy se mense, of die mense wat die oliemaatskappy diens, om te hoor of ons nie ons voertuig op 'n boot kan sit en boot kan afbring tot in Pemba, wat hier onder in die suide lê nie. Ons onderhandel toe en ons het alles reg gekry, maar ongelukkig toe op die laaste nippertjie, toe word die verander die project, of ander die situasie, en ons kon dit nie doen nie. Maar deur die genade van die Here lei hy ons toe daardeur daardie bospad, en ons kon veilig daar uitkom. En, maar dit laat ons toe met die situasie wat ons moet gaan hoor, Here, wat nou? Wat nou, waantoe nou? Vir 15 jaar is ons in hierdie gebied, en dit is ons voel, ons ervaar, dit is ons roeping, dit is waar ons moet met die wense wees, en in hierdie proces is die Here besig ook met my om deur Habakuk te werk en met Habakuk te kyk. Nou, ons ken vir Habakuk, ons ken die mooi deel aan die einde, wat ons allemaal sing, wat ons sê, al is alles leeg, al is die voerkrale leeg, al die mooi verse wat ons sing, maar Habakuk het hier 'n proces gegaan voordat hy daarby kon kom. Habakuk het geleef in 'n tyd van Israel waar het baie moeilik was. En hy het voor God kom staan en het gesê, Here, wat nou? Wat gebeur hier? Hoekom gebeur hierdie dinge? Hoekom laat u toe dat hierdie goedes met mense gebeur? En baie keer, wanneer ons hierdie goed gesien het en gebeur het, het ons vir die Here gevra, Here, hoekom laat u toe dat hierdie goed gebeur? Hoekom behandel u mense so, het Habakuk vir God gevra? En in hierdie proces van gesels met God en vra aan God, en op 'n stadium miskien gevra het, Here, maar waarom? Gebeur daar twee goed met hom, daar het hele paar gebeur, maar twee goed wat uitstaan vir my. In die eerste plek kom Habakuk binne in hierdie chaos, binne in dinge wat gebeur het, neem my besluit. En hy sê, maak nie saak wat rondom my gebeur nie. Maak nie saak hierdie chaos wat op waar ons binne in is nie. Maar ek gaan in posisie bly. Ek gaan bly en ek gaan wag om te hoor wat die Here vir my sê ek moet doen. Want jy weet, so baie maklik kan ons, wanneer goedes begin sleg gaan, wanneer dinge begin rof gaan, en dan chaos is in ons lewe, dan neem ons ons eie besluite. En ons wag nie op die Here om te antwoord nie. En het is baie keer moeilik om te wag op die Here om te antwoord, want die Here antwoord baie keer nie in ons tyd nie. Want ons wil, hy moes al gister geantwoord het, dan is het al morgen en dat nog nie een woord he. Maar Habakuk sê, ek gaan in my posisie bly, en ek gaan wag dat die Here antwoord. En hierdie verse is wat waarmee ons besig is om te deel in hierdie proces. En dan in Habakuk 2 vers 20, binnen in hierdie chaos, maak Habakuk hierdie stelling, en is een vers wat ons baie makkelijk kan mislees, maar is so een sterk stelling wat hy maak. Hy sê, die Here is in sy heilige tempel. Almal op aarde moet in sy teenwoordigheid stil wees.
binnen in die chaos, sê Habakuk vir ons, die Here is waar hy moet wees. Die Here is in sy situasie. Die Here is binnen in die chaos, maar hy is daar waar hy moet wees. Die Engels sê dit so mooi, but the Lord is. En hierdie woorde het vir my so ongelooflike betekenis gekry deur die tydperk wat ons daar was, en sedert begin van laas jaar, en ek wil gaan so 'n bietjie met u deel daaroor. Want ons gaan word stil voor die Here om te sê, Here, wat nou? Dinge raak moeilik. Ons het nou net uitgekom met gebed, want drie weke na het ons by die dorp deur is, het hulle hom permanent toegemaak. Here, wat nou? En ons gaan hoor by die Here en ons kom terug, en die Here gee vir ons 'n woord, gee vir ons die versekering, ons moet voortgaan met die werk in Kionga. En ons weet nie hoe nie, ons weet nie hoe ons gaan teruggaan nie, maar ons weet ons moet teruggaan, en ons moet voortgaan met die werk. En op die 19de februari van laas jaar, toe val hulle vir die eerste keer, val hulle Kionga aan. En in hierdie proces wat hulle Kionga aanval, en huise afbrand, ek staan daar in Kionga, op areas waar daar huise was, en dit is woestijn. Die huise is weg. Die mense bly iewers in die bos, hulle bly op 'n eiland, hulle is weg. Die huise word aangeval, mense verloor hulle lewens in die proces. Hulle groot teiken is die regeringsgeboue, nou van die sal miskien onthou, was miskien saam gewees toe hierdie kliniek opgeknap is, baie jare terug. Nou dit is die kliniek wat verwoes is in hierdie hele proces, maar in die proces wat hulle nou so brand, hierdie is 'n foto van ons huis, baie paar jaar terug geneem, besluit hulle toe ook om ons huis af te brand. Nou ons kan nie weet of hulle ons was een spesifieke teiken was nie, en of het nou maar net was nie, maar hulle toe die huis afgebrand, en ons sit in hierdie situasie, wat ons sê, Here, wat nou? Want toe nou? Ons het hierdie woord van u gekry, ons het hierdie belofte gekry, wat nou? Maar die Here is, the Lord is, en ons kry op die mense vlug, hulle vlug na verskillende party, vlug bos toe, ek praat met hulle in die bos, terwyl ons daar sit in die aand, en hulle sê vir my, ons kyk terug huis dorp toe, en daar is net vlamme, ons sien net vlamme in die dorp, en deur die genade van die Here kan ons hulle kos deurkry, een ton kos wat baie min is, maar ons kry dit deur met mense wat vir ons help, met bote, en ons gaan laai die kos, ek was nie self daar nie, ek het my alles van die kant af gereel, deur die genade van die Here was ons hier gewees, en ons kry dit reg dat ons kan 1 ton kos aflaai, en is die belofte van nog kos, maar met al die bureaucratie wat daar gepaard gaan in die plek, kry ons nie reg om nog kos af te lever nie, en die mense is versplinter. Een dorp met 'n geskiedenis van meer as 100 jaar, word in een nacht, sy hele kultuur, sy hele wese word uitgeroei, en dit gebeur in soveel dorpe, die kolletjies wat ek hier gewys het, is dorpies, waar mense gebly het, waar hulle nou mee kan bly nie, kulture wat afgebreek is, mense wat lewens verloor het, en ons besluit, ok, ons sit in die situasie, wat nou, en ons besluit, ons gaan Pemba toe, dat is van Pemba, wat so 400 kilometer suid van Palma is, dat ons onself daar gaan vestig, Pemba len het onderkant die konflikzone, en dat ons van Pemba af kan opwerk, na Palma toe, want Palma sedert, daar die pad toegemaak het, waarvan ek gepraat het, kom daar nie ordentlik kos meer in Palma in, en die mense kry swaar, ek praat met iemand, hy sê vir my, ek het 3000 mets, is ongeveer R750, in my sak, hy sê, ek kan nog nie, een sak rys koop van 25 kilogram nie, want dit kos nog baie meer as dit, en dit is begin die realiteit, en ons begin met mense gesels, en ons kry, kan ons nie fondse begin kry, so dat ons van Pemba af, kyk of ons nie kan kos inkry, Palma toe nie, en dan van Palma af, kan Kionga toe, om so ook die mense te help, om ook die kerkmense wat daar gestrand is, te help, maar ongelukkig, 24 maart, laas jaar toe val hulle Palma aan. Nou dit was groot in die nuus gewees, allemaal van het gehoor daarvan, spesifiek ook van die hotel waar die buitenlanders was, en wat alles daar gebeur het, maar in hierdie proces, het hulle probeer vlug, met een konvooi, en die konvooi is aangeval, en dit is nog een van die voertuie wat nog langs die pad gestaan het, toe nou laas daar voorbij is, en in hierdie proces, maak hulle daar hele gebied toe, die hele gebied daarbo word een militaire zone, en ons kan glad nie uitkom daar nie, ons kan glad nie by in Palma uitkom nie, ons het probeer op verskillende maniere, ons kan nie daar uitkom nie, en hier sit ons in Pemba, en wat nou? En ons lees die
en net voordat ons die mense vlug, die mense het al begin vlug in 2019 het van die mense begin vlug aan die dorpies afgeval het. Hulle praat van wie die stadium is, dat er net 800.000 mense wat ontwortel is. En hulle vlug af syd en hulle bly in vlugtelingkampe soos hierdie wortel gehuisves. Nou, as jy hierdie huisie so kyk, as daar so 20 of 30 families so by mekaar is, dan klink het vir my dat kan werk. Maar ons gaan in die kamp waar omtrent 30.000 mense is wat so bly. Ons kan net begin om te beskryf die humanitaire krisis wat daar is nie. Want daar is nie kos nie, daar is nie, die hulporganisaties bring kos in, maar daar is nie voldoende vir mense nie. Hierdie ouwens, hulle het maar vir self huisie bou van riet en gras, en as hulle gelukkig is, dan kry hulle seil. Maar nog steeds met alles dit, is die groot probleem, is die mense is honger, hulle het nie kos nie, ons staan by mense en ons praat met hulle, dan is een huisie, dis net een gras, skerm. En ek sê, ek sien daar so, as het reen, dan reen hierdie man en sy vrou papnat binnen die huis. Ek sien as die muskiete vanavond byt, dan byt hulle vir hulle, sy al hulle bloed uit. Hulle het nie een pot of een pan nie, en ek vraag vir hulle, wat is julle grootste behoefte? En sê vir ons is honger. Ons is honger. En dit is die realiteit. Mense is honger. Want hulle het gevlug, baie mense het net gevlug met die kleer aan hulle lyf. Ander kon nog goed by mekaar maak. Hulle moes vlug see langs. Baie mense, hulle praat van 7 tot 10 dae op 'n boot, wat hulle moes afkom. Dan word hulle nog op die see aangeval. Daar is een groep mense wat op die see aangeval is. Baie mense stap vir 100 kilometer deur die gevaarlike bos, om by veiligheid te kom, en dan kan hulle daar vanaf een voertuig kry, om by die kampe uit te kom. En so vlug die mense, en so kom hulle aan. En ons sit in Pemba en sê, Here, wat nou? En ons lees hierdie ding raak, wat sê, if you are waiting on God, do what waiters do, serve. En dit is vir ons so'n ongelooflike betekenis gekry, want hier sit ons, ons wacht op die Here, ons het die woord van die Here, dat hy sê, ons moet teruggaan, maar ons kan nie nou teruggaan nie. Wat, hoe lyk ons toekoms? Dinge het nou gebeur wat ons glad nie beplan het nie, want dit wat ons daar bo gebou het, fisies, is weg. En ons het een paar diere gehad daar so, ons het nog net na die aanval, het iemand vir ons een foto gestuur, daar was nog een paar diere oor, nie lang daarna nie, toe is al die diere ook weg. Wat doen ons nou? En ons begin wag op die Here. En terwyl ons wag, begin ons dien. En ons begin kry donasies. Mense stuur vir ons muskietnette van Pemba. Ek weet nie of jy al gehoor het van Kingsley Holgate, wat hier so deur Afrika toer en muskietnette uitdeel, ons kontak om. Hy stuur vir ons muskietnette saam met Coca-Cola se trokke op boontoe. Ons kry van Barnabas Fonds kry ons 'n toekenning, maar ons kry ook by hulle EPAP. Nou EPAP is 'n met 'n vitamien versterkte pap. Hy's gaar, jy gooi net water by en dan kan jy hom eet. En ons kry van die EPAP en ons begin kos uitdeel en ons begin hier EPAP en hierdie produkte wat ons kry, begin ons uitdeel aan die mense wat vlug. En ons kry ook van hierdie goedes deur Pemba toe, ag Palma toe, met op 'n boot, kry ons 'n bietjie kos deur Palma toe, wat hulle ook daar uitdeel met die mense, maar ook in Pemba self stig die regering een deurgangskamp. Nou dit is vir mense wat kom met die boote en so aan, en dan het hulle nie familie in die dorp nie, of in die stad nie, dan gaan hulle in die deurgangskamp. Nou die wat families het, gaan na hulle familie toe. Nou ons kom by van hierdie huise, by die van die families, dan is daar 40, 50 mense in die huis. Ek staan enig by die huis en die mense kom met uit by die huis, aan mekaar. Ek vraag later, loop hulle achter om, maar kom hulle weer uit. Hulle sê vir my nee, dit is allemaal van ons wat hier so bly. En dit is hoe mense bly. Dit is hoe hulle bly en die families kry swaar. En hier is op die deurgangcentrum, het ons betrokke geraak, nou dat hierdie borrelkies wat hulle daar het, is so 300 milliliter vol van hierdie eepap, jy sê ons stel om net 50 milligram per dag te eet, hierdie kinders maak die borrelkies leeg, hulle sê, ou wat hier vols sê, hy sê, hulle gaan hier vanaan slaap, ek sê, hulle gaan tenminste gezond wees, want dit is baie goeie product. Maar hulle eet die eepap, en ons sê vir hulle, ons koop bale kleren, ou bale kleren, wat ons uitdeel, ons deel die beskietnet uit. Ons kry iemand in Pemba wat kos maak, en sy maak vir ons marag ete, en ons marag ete is betrokke, ons geef hulle marag ete, tot op die punt wat die regering ook hierdie centrum toegemaak het. So 200 kilometer suid van west van Pemba, hoor ons van een kamp waarvan ons van die mense van Kionga is. En ons gaan soen toe, ons kry van die mense daar ook by mekaar, ons kry van ons gemeentelede wat ons het Dit was 'n klein kerkie so omtrent 50 kilometer suid van Kionga gehad, en van ons gemeentelede is ook in hierdie kamp.
En ons kry hulle by mekaar, ons kry hulle lys, en ons begin, ons kry omtrent 300 mense, wat ons 300 families op hierdie lys, en met verstaan, dit is druppel in die emmer, want daar sit omtrent 3000 families in die kamp. Maar deur die genade kan ons hierdie 300 families, kan ons vir hulle help, en ons geef hulle rys, ons geef hulle seep, suiker, meel, olie, en in hierdie proces, kan ons net 'n druppel in die emmer, mense help. Maar jy weet, dit is so ongelooflik, die nood is so groot, dat mens kan net doen, wat jy kan doen. En deur die genade van die Here, was het vir ons moontlik gewees, om 'n klein verskilletjie te maak, in baie van die mense se lewens. Ons kry toe in Pemba self, van mense van Kionga, wat gevlug het, wat afgevlug het van Kionga af, jong manne, en gesin in Kionga self, ja, van Kionga self, wat in Pemba is. En ons begin met hierdie mense werk, met hierdie jong manne werk, want skielik sien ons ook, dat hierdie mense, vir wie ons nou al 15 jaar, in Kionga met hulle pad probeer stap, is nou geweldig oop. Hulle is geweldig oop vir die evangelie. En ons kry een jongman wat baie jare saam met ons gewerk het, en hy kom Pemba toe, en ons begin werk met hierdie mense. Maar ons sien ook in die proces, dat hierdie mense is soos ouwens wat teen een muur staan. Hulle totaal hulle visie verloor. Want hoe ons vraag vir ons, sê vir ons gee nou vir julle, help julle met kos. Wat gebeur as ons nie meer kan nie? Ons weet nie. Wat het julle gedoen daar aan mekaar in Palma, in Kionga waar julle was? En skielik begin hulle praat. Hierdie ene het 'n winkeltjie gehad. Daai ene het 'n plek gehad wat hy motorfietse reggemaak het. Daai ene het 'n klere gemaak. En ons sê maar, kan ons nie vir julle help om weer aan die gang te kom nie? Een oukie wys vir ons en is 'n jong man wat in Kionga was van het ons daar is. Hy sê vir my, kyk hier so papa, hy sê, hy wys vir my 'n kwitansie van ongeveer amper 100.000 rand. Nou jy moet weet vir hom, 100.000 rand het homself opgewerk, van produkte wat hy gekry het, die dag voor die aanval. So dit wat hy gehad het, is weg. Ons sit met 'n ou oom van 70, hy het in 'n ander gebied, hy sê vir ons, ek het lekker gewoon, ek het lekker geblei, ek het gehad wat ek nodig het. Hy sê, vandag het ek niks. Hoe begin ek van vooraf op 70? En dis is soveel stories is daar rondom hierdie, die nood wat daar is. Mense wat alles verloor het. En ons begin kyk, hoe kan ons nie hierdie mense help nie, met die klein bykie wat ons het. Vir hierdie ouke het ons bijvoorbeeld producte gekoop, wat hy kan weer een winkelkie begin. En so het ons een paar ouens daarmee gehelp. Ander het ons vir vrouwens, het ons producte gekoop, wat hy kan brood bak. Ander vrouwens wil koek bak. Ander ouwens het ons gehelp met een klein kontantbedragje. En hierdie ouwens is aan die gang. En ons jongman het ons daar in Pemba het, hy is bezig om hulle op te volg en gereeld met hulle te gesit en met hulle pad te stap. En deur die genade van die Here kon ons net daar die bykie wat ons het, net die bykie help om hierdie mense se lewens weer aan die gang te kry. En die verskil wat ons sien in die mense se lewens is net ongelooflik. En ons is die Here so dankbaar, dat het vir ons moontlik was om het wel te kon doen. Ek wil gewoon net vir die twee getuienis vertel, daar is baie getuienisse. Die vrou op die linkerkant, sy is ons buurvrou in Kionga, nou haar man het sy leven verloor, tydens die aanval, die tweede aanval of in Kionga, het sy leven verloor. Haar seun was by ons bokwagter gewees, hy is nou nog weg. Ons weet hom, ons het nou al soveel mense gevra, of julle hom gesien het, julle hom gekry, weet julle van hom, hy is weg. Ons kry die nuus dat die vrou het geboorte geskenk en drie dae nadat sy geboorte geskenk is daar ernstige komplikasies en alles het nie uitgekom, het moes uitkom nie. En deur die genade van die Here op daai dag kom die Vodacom tegnikuste daaraan en met toring reg te maak, want hy is so lank afgewees, met 'n weermag begeleiding. En hulle vra die weermag, kan julle nie die vrou help nie? En hulle vat die vrou saam en hulle sit daar op 'n vliegtuig Pemba toe en ons kry die boodskap, sy is in die hospitaal in Pemba. En ons gaan besoek haar, dat hulle haar nog geopereer en alles is reg en die proces is aan die gang dat sy kan genees. En sy geef aan my hierdie babiekie, wat gebore is tydens in Kionga, want die mense in Kionga is daar geen mediese hulp nie. In daar hele noordelike gebied is geen mediese hulp nie, die mense is weg. En sy sê vir aan my, jy moet die kind een naam gee, hulle is baie lief om vir jou te sê, jy moet die kind een naam gee. Daar was baie implikasies daarin wat ons nie altyd weet nie, maar ons gaan sit toe en kom ons gee die kind 'n naam.
En die naam wat by ons opkom is Esperanza. Nou Esperanza is Portugees vir hoop. En nou sien net wat binne in hierdie situasie van wanhoop en wanorde is daar nuwe lewe. En ons wil hierdie kind die naam gee hoop, want die Here is. Binne in die chaos is die Here. En ons glo dat hierdie net hierdie hoop kan begin groei. Die man op die ander kant, hy vra vir my, hy is as ouderling van Moete, hy vra vir baie jare vir my, ek moet vir my kitaar kry, en uiteindelik kry ek vir my kitaar so paar jaar terug, en ek neem het vir hom, nou die kitaar is al deur omtrent, blyk vir my, hy is al vol geplak van goed, om hom net weer aan mekaar te hou, om by mekaar te hou. Hy het nie meer snaar en hy gebruik so met draad. Ek dink hy speel net twee note op hom, op alle liedere wat hulle sing, speel hy net twee note. Dan sing hulle maar achter hom aan. En dit is vir my so ongelooflik, hy sê vir my, hy was in die, uit die Moete geblei, hy was deel van die plaaslike mag, die regering het van die plaaslike ouens, die ou vry limoevechters het hulle bewapen, so dat hulle saam die regering magte kan veg. En hy was deel van dit, en in die aanval staan hy in een skeepsvraghouer, wat hulle gemaakt het as type van een fort, en die bom ontplof hier recht langs aan hom. Maar hy oorleef dit. En hy sê vir my, voel hy so, daar is nog stukke uister in my kop. Maar hy oorleef dit, maar hy besef toe, hy sal moet wegkom hier, so hy kan nie meer hier, so hy gehandig sy wapen in. En hy en sy vrou en drie kinders en nog mense, besluit hulle gaan uitstap, uit Moete uit. Nou, dit is 100 kilometer deur die bos, waar hierdie insurgente hulle kamp het. En in die proces stap hy uit, hulle en die groep stap uit na veiligheid. En een van die dinge wat hy saamvat, is hierdie kitaar. En dit is my so ongelooflik, dat hierdie kitaar vir hom soveel waarde het. En hy sê, hy het nog iewers op een call, het op een taxi vergeet ook, en toe stuur iemand het vir hom aan. En dit is net vir my, hierdie story is net vir ongelooflik, ons sit in net na my maand, van het baie van die ouwens uitgekom het, in een kerk die dag, waar was net bykie danksegging vir hierdie ouwens wat uitgekom het. En een man staan op, hy sê, hy was gevangen geneem dier hierdie insurgente, in Palma, tydens die Palma aanval. Hy sê, hulle het hulle allemaal by mekaar gemaakt en vir hom gesê, julle moet nou besluit, julle moet kies. Of jy gaan hierdie kant toe en aanbid, volg Islam as geloof, of jy gaan hierdie kant toe en jy gaan jou leven verloor. Hy sê, ek is bang. En ek gaan maar hierdie kant toe. Maar toe ek daar kom, sê ek, dit kan nie. Is iets binnen my wat vir my sê, jy kan nie. En hy stap toe maar oor die kant toe, daar waar hy nou gaan wag om sy leven te verloor. En hulle vat hulle daar na eiland toe, like my is meer een sandbank gewees, want die water is bezig om in te kom, en hulle begin om van die mense te onthoof. Hy sê die volgende oomblik, toe kom maar een wind uit die see uit, wat soveel geraas maak, dat het hierdie leiers van die insurgente totaal die mekaar maak, heeltemal die mekaar maak. En in die proces, weet hulle nie wat gaan nie, hy sê toe krijg hulle maar vir ons elke een pak sla, en toe laat hulle ons gaan. En dis die stories wat die mens hoor. En dit is goed wat ons groot geword het van vervolging, die vervolgde kerk, wat daar ver sit, ver van waar ons is. En ons lees daarvan in die sendingblaadjies. Maar ek het nog nie in die plek gesit waar iemand dit vir my vertel, dat het met my gebeur nie. En dit is die realiteite wat aangaan. En ons die Here is so dankbaar, dat ons kan deel wees daarvan. Ons kry toe binnen in hierdie kamp, die kamp kry ons een paar gelowiges by mekaar van ons gemeentekie en ander gemeentes, en hulle sê, maar ons wil graag een kerkie hier so hee. Weet, van sedert, ek weet nie hoe lang, wel met corona ook nog tussenin, het die mense net die kerk gehad nie. En ons kry die mense by mekaar, en hulle self besluit toe, hulle gaan maar vir hulle ou kerkie bou, daar in hierdie kamp. Binnen in hierdie wanhoop, ontstaan na een kerkie, want die Here is. Hy is daar teenwoordig. En ek praat met die leiers van die dorp, want daar is ander denominatie wat ook een kerk kom bou het, en hulle is gestop om het te bou. En ek bel die chef de poste, die burgemeester, ek sê, wat nou, hoe werk dit? Hy sê vir my, dit is reg, julle kan maar een kerkie bou, maar moet net die vol mure insit nie. Want daar is soveel suspicie oor wat gebeur achter toe mure, en wanneer mense by mekaar kom. Hulle wil net sien wat gebeur binnen in die kerkie. So die kerk is nie dat hy nie klaar is nie, maar hy is die kerk met die oopmure,
zodat allemaal kan zien wat gaan aangaan, zodat allemaal kan horen wat gaan aan. En dat is ook voor ons wonderlijk. Maar binnen hier die vluchtelingkamp, waar 3000 gezinnen is, kon ons ook hier die kerkje plant. En wordt die naam van Heer ook daar groot gemaakt. Ons het vir die hele jaar, laas jaar was het een van mijn grootste begeertes geweest om terug te gaan Kionga toe. En ons het, ek het alles probeer om terug te gaan. Ik heb met hoeveel mensen gepraat, ik heb met World Food Program gepraat. Hulle sê vir my, ons kan jou nie saamvat nie, ek ken nie die Afrikaanse woord nie, maar jy is vir ons een liability. Ons kan jou nie vat nie. Ek praat met een groep van vrijwilligers. Ik zeg, ik wil graag een vrijwilliger wees bij jullie groep van vrijwilligers. Ze zeggen van mij, je kan niet bij ons een vrijwilliger wees. Je kan niet. En elke ding wat ik probeer, loop ik net in een muur vast. Dat ik einde van laatst jaar op een punt kom, ik van Annemarie sê, ik denk niet. Ons gaan van jaar terug gaan Kionga toe nie. Ons moet het nou maar aanvaar, want ons wil net graag daar kom. Want na die aanval het ons werkers ons goed oorgevat eiland toe. Dit wat oorgeblij het. En hulle het weer teruggebring Kionga toe. Ons wil net graag kyk, sien wat is daar. Ons wil net graag kom daar waar ons vir 15 jaar gebleven het. In oktober maand kontak iemand van een internationale maatschappij wat daar bo werkzaam is, en hy vraag vir my, sal jy graag weer wil terug gaan Kionga toe? Ek sê, wanneer moet ek waar wees? En hy sê, dis reg, ek reël vir jou. En hy volgende aand bel hy, sê, morgenochtend 8:00 moet jy op die lughawe wees. En 8:00 is ons daar en hulle vlieg vir my op. Ek het die eerste keer net alleen gegaan. Hulle sê, gaan kyk wat gaan in Kionga aan. Want ons wil graag kyk hoe ons hierdie gemeenskappe weer kan oplig. Hoe ons in die gemeenskap kan betrokke wees. En ons wil graag deur julle, wat ons het nou gelees, julle is al verlang daar so. Ons wil graag deur julle daar betrokke wees. En hulle sê, gaan kyk net wat gaan aan. Hulle vlieg my op en ons bly in hulle kamp daarbo met ten volle veiligheid en hulle reël vir ons 'n konvooi om uit te gaan met die weermag en privaat sekuriteit en ons gaan uit Kionga toe en ek kom in Kionga en is ongelooflik om net terug te kom en om die mense te sien was vir my die ergste want jy kry hierdie mense en wat ek vir jy sê, daar is plekke wat huise was wat nou net oop ares is en die mense is honger die mense is uitgeteer. En ek gaan sit en gesels met die leiers en ek sê vir hulle, hierso, die ouens wil weet, hoe kan hulle help om julle weer aan die gang te kry? Hulle sê vir my, papa, ons kan nie nou daar kyk nie. Ons is hier, ons is nou honger. En dit is die realiteite. En ek gaan terug na hierdie ouens toe, ek sê vir hulle, die mense is honger. Hulle sê, is reg. Ons gaan vir hulle kospakkies gee, want ek sê hulle toe my praat, toe sê ek vir hulle, weet jy, as jy vir my nou paar maande terug gepraat het, het ons baie geld gehad, wat spesifiek vir daar was, ons het nou nie meer geld, ons geld is nou alles hier uit die kant. En hulle sê, is reg, ons gaan vir hulle kospakkies gee, en hulle geef ons kospakkies, en ons kan terug gaan Kionga toe, en ons kan gaan vir die mense kos gee. En op die laaste van hierdie uitreik, ek sê toe vir hulle, maar ek en my vrou, ons werk as een span saam, hy sê, is niks, ek sal reël dat jou vrou ook saam gaan. En ons gaan terug Kionga toe, en ons kan by die mense wees, en ons kan gaan kyk wat so goed is oor. En met die laaste van hierdie, van wat ons nou daar kos uitdeel, jy weet kos uitdeel, op sy beste is chaos. Ek weet nie wie van u was al by so iets betrokke gewees nie, dit is altyd chaos, op die einde, vir al die ouwens wat nie daar moet wees, wat op die einde daar is, en hulle sien, daar is nou nog kos oor, en hulle naam is nie op die lys nie, dit is, jy loop daar weg, dan voel jy, ek wil nie wees nie, en hierdie dag, begin hierdie skrif, wat die Here vir ons gee, Jesaja 55, begin vir my waar word, wat hy sê, julle sal teruggaan met vreugde, ek sal vir die doringbome sal ek verander in myrte, ek sal daar julle proces van herstel. En terwyl ons daar sit, en ek hierdie mense sien, wat hierdie kospakkies kry, en weet, dit is, daar is so baie mense, ons gee een kospakkie vir 5 mense, dan gaan verdeel hulle dit onder mekaar. Maar selfs daar hele proces is so vreedsam, en net ervaar die vreugde in hierdie mense se gesigte as hulle dit ontvang, begin in ons, een proces wat van heling,
van sê, dit is die woord van die Here begin nou vir ons waar word. Hierdie woord wat hy vir ons gegee het, wat ons gesien het, is kan nie gebeur nie, begin waar word. En ons ervaar hoe die Here ons net oplig. En vir die jaar wat voorlê, ons het in 2018 het ons met 'n kleuterskoolkie begin en 2019 geloop, 2020 het COVID en hierdie goeders om toegemaak. Dis die gebouwkie wat nog, of die hoe ver ek destijds kon kom in die gebouwkie, maar as die Here wil, is, want hierdie, met die hulp van hierdie maatskappy, kan ons terug gaan Kionga toe, ons kan weer daar betrokken wees, nog nie op die dorp gaan bly nie, herbou, ons weet nie of dit gaan gebeur nie, op hierdie stadium, maar ons kan terug gaan, en ons kan in die gemeenskap gaan werk, en een van die dinge wat ons wil doen as ons terugkom, is om ons kleuterskool in die gang te kry. Want waar ons kom, stap kinders net doelloos rond. Hulle is vuil, die skole bestaan nie, en ons wil graag in die proces, as ons terug gaan, as Here wil, begin om die kleuterskool in die gang te kry. En ons vraag dat jy asseblief vir ons sal bid, dat ons dit sal kan regkry, dat ons daardie, al is dan nou 30 kinders, wat ons die gemeenskap uit kan begin bedien, maar dat het een teken van hoop sal wees, in daardie heel totale hopeloze situasie. En dat die Here ons sal help, dat ons deel van hierdie opbouproces kan wees, so dat ons in ons nederigheid net kan gaan hoop bied aan hierdie mense. En ons vraag dat die redder vir ons sal bid, en ons sê ook vir baie dank, die is net een story, ek wil vertel voor ek dankie sê, ek kom in Kionga, nou al ons gebouwe wat daar is toegesluit gewees, maar al die gebouwe is opgebreek, alles, die slot is gevat, alles is weg. Ek kom in die stoor, net langsaan van ons kerk gehou het, waar my waar staan, die wiele is weg. Al ons kleuterskool toerusting is gesteel. Maar kom by die gebouwkie wat ons kerk gehou het. En hy is toe. Sy slot is nie gebreek nie. Ek kyk daar binnen, lê die boks Bybels. En ek sê, Here, hoe is dit moontlik? En ons kom in Moete. Ons kerkie wat daar is, en die kerkie staan daar so. Ons kon nie die dag mense by mekaar kry, en hy is gesluit. Die kerkie het niks oorgekom nie. En op die katheterkie lê die Bybel oop, soos hulle hom laas daar gelos het. En is net vir my so teken, dat die woord van die Here is ewig. Binnen in hierdie chaos, die Here is, but the Lord is. En hierdie woorde van Habakkuk kry vir my so 'n nuwe betekenis, dat ek net hierdie Bybel daar sien lê. En ons wil vir u as gemeente sê, baie, baie dankie. Baie dankie vir julle gebede, baie dankie vir julle ondersteuning, baie dankie dat julle dit vir ons moontlik maak, om daar te kan wees. Ons weet nie hoe lyk die toekoms op hierdie stadium nie. Op hierdie stadium weet ons, ons gaan terug, ons weet, ons gaan betrokke wees. Ons kan nie vir sê, die einde van die jaar, wil ons dit en dit gebeur nie. Maar ons weet, die Here is, waar hy moet wees. En ons verhaal dat jylle vir ons sal bid, jylle vir ons sal bid in hierdie processe, vir ons veiligheid, vir dit wat moet gebeur. Maar ook, baie dankie, dat jylle tot vandag toe vir ons gebid het, dat jylle ons gedra het. Dat ons op jylle kon staat maak, selfs in die tyd wat ons nie kon uitkom nie, was jylle saam met ons gewees. En met jylle gebede en ondersteuning, is het vir ons moontlik om daar te wees. Baie, baie dankie vir dit. Ons gaan nou net staan en die finale lied sing, en dis een lied wat so baie mooi aansluit, is God seën Afrika. Jy weet, as ons kyk wat gebeur in Afrika, nie net in Mozambiek nie, wanneer ou nou bietjie meer met die goedes betrokke is, dan lees jy in 'n weier, dan sien jy in Afrika is net konflik. Ek dink nie daar is omtrent 'n land in Afrika wat nie konflik het nie. En ons moet regtig bid vir Afrika. Ons moet regtig bid vir die mense van Suid-Afrika tot die hele Afrika. En ons wil hierdie staan, ons staan en ons sing hierdie as 'n gebed vir Afrika. En daar waar jy staan, praat dit met die Here, spesifiek oor Mozambiek, wat daar gebeur. Jy weet, dit is nie ver van ons af nie. Maar dit is daar. En mense kry swaar. Kom ons bid deur middel van hierdie lied, ook vir hierdie mense. Kom ons staan. Yeah.
voordat ek vir André vra om vir ons met een seën groet af te sluit, wil ek nou vir u vra, kom ons, en ek gaan nie laat staan asseblief, het sal kort wees, kom ons buig verder voor die Here. Here, ons is so behep met onsself. Vir ons is die som totaal van ons hoop en ons blydskap, maar sommer net hier, waar het gemakkelijk en lekker is. En as daar die lekker en gemakkelijkheid enigszins bedreig word, dan gaan ons in een toestand. Vanoggend het die echter voor ons kom sê, behalwe dat die oral is, ook daar in chaos, soos wat ons dit in hierdie getuienis gehoor het, en die Bybel in elk geval vol van is, Habakuk hoofstuk 2 onder andere, dat hy nou ook vir ons wil kom sê, word wakker, kyk verder as jouself. En Here, waar ons in ons reaksie eintlik nou nie dadelik weet wat om eers te sê nie, hou ons dan 'n bietjie stil en versla. En sal jy asseblief vir hierdie twee mense, vir Annemarie en vir André, wat terwyl dit aan hulle eie lyf 'n verliestyd was so ver, hulle die avontuur kon smaak om dwars deur hierdie verlies die wins raak te sien. Ons bid vir Esperanza. Ons bid, Here, dat die klanke van die kitaar die glorie van die naam sal bly verkondig. Ons bid vir Afrika. In Jesus' naam. Amen. Voordat ek nou vir André gee, net een versoek aan al ons kinders, sal julle net gou vinnig na die diens in die saal een draai gaan maak. Asseblief, dankie André. Dankie. Ek wil graag, as die seën die gebed van Paulus vir die Efese, vir julle as gemeente bid, ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon, dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees as gemeente. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te boven gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is, om oneindig meer te doen, as wat ons bid as dink. Aan hom kom die eer toe in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Amen.